Goeiemôre almal. Julle sal my maar moet verskoon want ek gaan Engels en Afrikaans die mekaar praat want dit is wie ek is. I is like I is. Ladies and gentlemen, welcome. It is indeed a very big privilege for me to be speaking here today to you about 16 days of activism. 16 days of activism, and yet there are violence taking place 365 days. Where is it going wrong? What is going wrong that we have to sit for we actually have to celebrate or make people aware of the fact that there is violence going on. And then we give it 16 days. Ek sê toe, ons moet dit begin lewe. Ons kan nie net vir 16 dae vir almal bewus maak en sê, ons gaan nou die wêreld verander in 16 dae nie. I've just come from another meeting now. The World Day for Disabled Awareness. Asseblief mense, een dag om mense bewus te maak van mense met gestremdhede, is niks beter wat hier aangaan nie. Want daai mense kan nie in 'n rolstoel in die aand gaan bære en sê, "Wel, ek is nou nie meer gestremd nie." But let me share something with you today. I'm 6'5", 55 years old, and I spent 17 years in a marriage where I was being abused. I'm a man. How many of us are prepared to say that as men? When we say stop violence, gender-based violence is all violence. Because you don't have to have scars on your face and on your back and on your knees to know that you're being abused. How many of you can see the tears in my eyes or in my heart by simply looking at me? Not one of you. Because I smile every day to hide it. And that is where we're going wrong, ladies and gentlemen. Whatever's happening behind the closed doors, we don't talk about it. Because we're too shy, too scared, too embarrassed. I was fortunate enough, 2 days ago, funny enough, to watch a movie called Enough with Jennifer Lopez. Exactly what we're talking about here today is what the movie goes around. A woman whose husband starts off lovingly and everything is beautiful and they get married. And then on a day he decides he's going to take a mistress and the wife must just stay at home. And when she questions him, he beats her. And when she questions him, he beats her up to a point. And she says enough is enough. Now I know your circumstances aren't all ideal. Maar ek kan vir julle sê, en ek het dit al voorheen gesê, ek weet min of meer waardeur jy gaan. Ek was vir 3 jaar op straat gewees. Want ek was nie op die straat gewees nie, ek was in die bos. Want Cozy Bay het nie straat nie. Inteendeel, daar is nie 'n robot daar nie. Vir 3 jaar, wat mense my so afgekyk het en gesê, jy is niks. En die van julle wat my ken, ek het al baie keer gesê, I cannot do anything for you except to give you advice. And if you don't take that advice, and you don't use that advice, then I'm afraid to say that me talking is useless. Die feit dat wat ons hierso vandag is, en met julle praat, gaan nie 'n verskil maak nie, tensy julle of jy self besluit, dit gaan 'n verskil maak. Ek kan nie dink dat die wêreld se meerderheid mense wil gewelddadig wees nie. Ek kan dit nie glo nie. So in ander woorde, die minderheid mense is besig om ons lewens te versier. Omdat ons wat die meerderheid is, doen niks. Of bitter min. Ek gaan jou nog 'n storie vertel. My dogter is hierdie jaar 30 jaar oud. Sy het 2 kinders, wat sy glad nie sien nie. Omrede, sy het wel
genoeg gesê. Haar man het haar elke dag, en ek gaan dit in plain Afrikaans sê, hy het haar elke dag gebliksem. Sy was potblou gewees. Ek het haar 2 keer uit daai huwelik sy omstandighede gaan haal. En nou gaan ek woorde sê wat ek vind, baie van ons het al baie gehoor, maar pa, ek is lief vir hom. Hoeveel van ons het daai woorde al gehoor, of gevoel? But Dad, I love him. En dan gaan sy terug na hom toe. Gelukkig het sy wakker geword voordat dit te laat was. Want hy sou haar begrawe het. Maar nou speel hy met haar emosies en hy die kinders. En die van julle wat familie het, sal weet, nee, jy kan aan my maak wat jy wil, maar moenie my kinders raak nie. Maar nou gaan ek ietsie vir jou sê, wat jy dalk gaan skok. Hoeveel van julle wat hierso sit vandag, het ouers nog? Ek wil hande sien. Hoeveel van julle het nog ouers? Okay, wait for it. How many of those parents are sitting at home saying, where is my child? Waar is my kind? Hoekom is hy nie by my nie? Want die sterkste band wat jy het is met jou familie. Want vreemdelinge skuld jou niks. En tog verwag ons van die munisipaliteit of die regering of vreemdelinge om ons op te tel. Maar ons self is nie bereid om die verandering te maak nie. Another shocker for you, just for interest sake. Donderdag is ek 10 weke sonder sigarette. Maar, en hoekom sê ek dit vir jou? Ek het nie na 'n rehabilitasiesentrum toe gegaan nie. Ek het besluit, genoeg is genoeg. 55 jaar oud en ek rook al vandat ek 13 jaar oud is. En ek het besluit, die 26ste September hierdie jaar, enough. En ek het nog nie weer aangeraak nie. Nou dieselfde kan met julle ook geld, maar daar is hulp vir julle. As julle net bereid is om dit te vat. Gaan praat met die polisie, gaan vra vir die hulp. Want as julle nie vra nie, gaan niemand jou help nie. Ons ken nie wat in jou harte aangaan nie. If you want to break the cycle of the life that you're leading at the moment, you need to break the chains. I said it at a Women's Day event just recently. I want you all to shake your hands. In the air, both hands. Shake both hands. Like this, shake it. Do you hear any chains? Hoor julle enige kettings wat julle vashou? Nee. Want die enigste kettings wat jou vashou is die wat in jou kop is. En jou vashou. Daar is jou slawery. Nie op jou bene of jou arms nie. Slawery het jare terug geëindig, maar julle hou julle self as slawe. Want julle gedagtes is nie reg nie. So ek sê vandag, die munisipaliteit, die regering, die polisie, ons is daarmee te help. Maar ons kan net soveel vir julle doen. Jy of julle moet saam besluit of self besluit wat is jou toekoms. Want jou verlede hoef nie jou toekoms te bepaal nie. Ek kan vir ure praat oor my ervarings. En as ons stories uitruil, ek is seker ek gaan van julle stories begin huil en daar's van julle wat oor my stories gaan begin huil. Maar kom ons sit dit een kant toe. En ons aanvaar mense vir wie hulle is, nie vir wat hulle is nie. En ons staan saam en ons vat hande. En ons vergeet vir een oomblik, nee, dat die omstandighede waar ons is op ons afgedruk, maar dit is nie. Ons het 'n keuse. And I say it on numerous occasions, why aren't you getting out of your circumstances?
Because you need to find your why. Jy moet uitvind, hoekom is jy op hierdie aarde? Want sonder dit gaan jy net ronddwaal. Jy gaan nergens kom nie. As jy nie doelwit het nie, as jy op 'n vakansie gaan en jy sê jy wil nou op vakansie gaan en jy weet nie waartoe gaan jy nie, waar gaan jy heen? Nergens. Wel, heeltemal na die begrafplaas toe, jy is reg. But seriously, ladies and gentlemen, think about it. If you plan a holiday, what do you start off with? To your destination. You start planning where you want to go, and then after that, you decide how you're going to get there, when you're going to go, and whatever else. En ons is bereid om julle te help. Jy is 'n mond gegee om te vra. We cannot read your mind. We don't know what's going on in your life. And not for 1 second can anybody say they understand what you're going through. Because although I have a smile on my face, my heart may be in tears. Because that's who we are. Ons sit altyd daai mooi glimlaggie op, dat mense nie kan sien hoe gebroken is die hart van binnekant nie. En ek sê, weet jy wat, dis nie 'n skaamte vir 'n man om te huil nie. Ons is nie cowboys nie. As jy wil praat, praat. En as jy wil huil, huil. Want ek sê nou vir jou, ek het wel agtergekom. Daai trane wat jy stort, nee, is besig om al die negativiteit uit jou uit te kry. As jy met mense praat, dan gee jy jou gevoelens oor ander mense. En daai mense, as hulle luister, kan 'n verskil maak. But too often, we listen, but we don't hear. We hear and we don't listen. So met dit, ek gaan nie baie langer praat nie, maar ek wil net vir julle sê, 16 dae van aktivisme is vir my glad nie aanvaarbaar nie. Ek sê, ons maak dit 365, elke dag. En ons wat hierso staan, ons wat hierso sit vandag, gaan saam staan. Want kom ek sê nou vir julle weet wie slaan vir wie en wie rokkel iemand af. En ons moet sterk wees vir daai wat nie kan wees nie. Baie dankie dames en here.